Friday. Welcome back to the vlog. Ek het gedink ek gaan sommer die naweek vlog. So vandag is dit baie reënerig. Die hele naweek gaan dit skynbaar reën. So spend a very cozy day with me at home. Eggie wrap. Julle kan dit So, stop nou vir jou video. Ek maak 'n vlog. Joy. EG. Julle kan 'n vleisie ook insit, 'n frikadelletjie in julle eggie wrap. Kan so. Pumpkin ginger, tomato, chicken. Ag, jy kan kies. Ek is vir die chicken. By Woolies het hulle 'n 3 for 2 special gehad. So ek het nou net sommer vinnig sop gekry vir lunch. Hierdie is nou perfek vir 'n reënerige dag. Ek het die ander dag my kas reggepak en ek het nie gedink dit is sweatpants weather already nie. Maar hier is ons. Koffie, boek. Currently watching Love on the Spectrum. Of moet ek iets anders kyk? Ek weet nie, ek gaan dit kyk. Is aan. Ja man. Vanaand se dinner is trinchado chicken livers en 'n Portuguese bun. Oh my hell, it is cold. Ah. Good morning, happy Saturday. Vandag is 'n regtig chill dag. Oh, by the way, hierdie is my gunsteling nuwe lippies van Kores. Dit is 'n Greek brand. Vandag is weer eens 'n gloomy day. Ek chill maar net die hele dag by die huis en dan het ek fun plans tonight waarvoor ek opgewonde is. Maar ja, anders is dit net 'n rustige Saterdag op die oomblik. JG hulle kom 'n bietjie later, JG en Carly. What you doing? Ag, ek wil net maklik maar goed. Goed. Back on the couch, het ek koffietjie, bietjie beskuit, my boek is baie koud, so nou is ek vandag onder 'n kombersie. So ja. Ons gaan uit vanaand en ek het geen idee wat om te dra nie. Die vibes is restaurant/happy hour drinks en dan gaan ons na soos 'n DJ house event. Maar dis nie soos club club nie, maar dis soos cool. Jy moet soos cool lyk. Like. So ek probeer nou uitfigure wat ek gaan dra, want dis ook koud. So ek kan nie iets te cool aantrek nie, maar ook dit sal ook warm wees binne. So ek moet cool wees vir binne en cool, cool en cool. En ja, okay, so laat ek gou probeer. Hierdie is outfit 1. Dis hierdie soos cool gingham pants met soos 'n funky toppie. Enigste ding is ek voel heel aand gaan my maag oop wees, which I don't like that much. Ek weet nie of hierdie die vibe is nie. Die ander opsie is dalk soos hierdie rompie met boots of my hoë boots of net soos gewone boots. Hierdie baadjie dalk, maar soos now that I see it on, I do not like this either. Off the shoulder top. En dan is ek baie beige. Hierdie is actually 'n monochromatic look. Is dalk nie te bad nie. So van top en dan ek het net my shoes doen. Okay, ek dink hierdie is nogal 'n contender. En dan sal ek net 'n baadjie dra. Of moet ek net soos various shades maak? Nee, maar oh, ek lus hier voor hier. Nee, ek sê lus hier voor hier. My trench dra vir koue en wind en reën en wat ook al. So ek dink dit lyk cool. Okay, let me quickly do some hair and makeup. Gaan hierdie story speed round. Bietjie corrector. En ja, ek gebruik my hande vir alles. Ek vind dit werk net soveel beter as 'n bloody beauty brush. My nuwe Sephora concealer. Ons doen net 'n rof concealer blend. Kom, foundation. Ek gebruik al dieselfde MAC foundation vir baie lank. Bronzer. Soos julle sien, alles is baie sleg geblend op die oomblik. Soos ek doen dit half 'n rough blend en dan sodat dit daar nog steeds genoeg foundation is vir al hierdie ekstra goed om te blend in die foundation in en dat jou foundation nie te geset is nie. Oeh, daai lyk scary. Beloof dit sal fyn uitdraai. 'n Make-up artist het my random geleer om bring jou bronzer tot op jou wang. So sy het half die bronzer gebruik as 'n blush. Moet ons alles goed uitblend. Dan my nuwe Sephora cream blush. Hy is nogals lekker, maar hy is very pigmented. I like 'n bietjie crazy as hy aangaan, moet hy net goed blend. En weer eens, ek like dit om op my natuurlike blush spots te sit wat gewoonlik in die middel van my gesig is. Face is done. Dan beweeg ons aan na brows, my trusty brow pencil. Ek vul dit net so effens, net omdat ek voel my eyebrows is baie lig. En dan my gunsteling, Got to Be Glued. Hierdie goed is baie sterk, so sit net 'n bietjie op. Dan my gunsteling MAC palette. Ek gebruik altyd hierdie kleur en dan meng ek dalk 'n bietjie van hierdie meer bruin ook in. So ek doen net so 'n lekker ligte base, hierdie bietjie meer bruin kleur. Net so effens. En nou kan ek aanbeweeg na my gunsteling deel, mascara. Ek het nooit voorheen 'n eyelash curler gebruik nie, maar vir die afgelope jaar of so love ek dit. Kyk klaar die verskil. My gunsteling Maybelline Sky High. Ek moet sê, as jy vir jou 'n goeie mascara wil hê, invest in hierdie. Dan laasies lippies, maar ek sal dit later doen. Anyway, finished look. Dit reën so hard. Ek kom nou net terug van die kerk af. Dit is 'n very rainy day. Gisteraand was baie fun, behalwe ek het eers soos 1 uur gaan slaap en is vanoggend weer baie vroeg wakker om te shower en reg te maak vir kerk. Maar ja, dis nou net 'n baie chill dag by die huis. Okay, ek gaan die vlog hier so eindig. Dit is Sondag aand. Ons het 'n baie lekker dag by die huis gehad. Het die heel dag gereën. En ons het 'n baie lekker bout gehad in die oond vandag en Juggie en Carly was hier, maar hulle is nou weer terug. So ja, dit is nou net 'n lekker vroeë aand in die bed.